Goeienaand en baie baie welkom by nog 'n episode van Lewe en Waarheid saam met Monday en Etienne. Wat, Monay? Wat sê, buddy? Goed, en jy, man? Lekker, man. Maar weer anders goed? Dis mooi, mooi, mooi. Hoe Alles gaan goed? dit? Hoe gaan dit? Hoe was jou week gewees? Nee, het is goed, soos altyd. Ons hou kop bo water. Ek sien dit reën weer lekker buite. Bietjie geseën met die reën. Ons kort dit. Maar ja, alles goed aan jou kant? Goed, dinge raak net bietjie wild en rof en besig. Ja, het is feesgety. So, Feesgety in Desember waar ons ingaan en ja nee, dinge gaan bietjie wild, maar ja, ons is hier, ons lewe en ons is gesond. Lekker, man. Nee, awesome. Nou maar ja, Etienne, ons het vanaand gedink om net bietjie goed gedink om bietjie te gesels en net bietjie te motiveer en vir al die graad 7's, wat was dit, zijn dit 5 en matrieks, graad 12, net bietjie te motivate en maar net vir hulle Eindeksamen is nou op pad. sukses Dis toe nou te naby. wens en ja, ek meen ons was daar gewees, dan het 5 so gewens Was ons? Ek kan onthou nie. jy kan klaarmaak met skool en hoërskool en goed, maar as jy terugdink vandag, die mooiste memories en goed is van skool gewees. As jy kan dink, koester jou tyd, geniet jou tyd terwyl jy jonk is en Ja. Nee, mens mis daai tye. Wel, ek weet daar is seker nog mense wat dit dalk nie mis nie, maar ek weet daar's die meeste mis dit. Dus ek meen, as ek kan terugdink, sê ek altyd vir my kinders, ek wens ek was nog terug op skool. That's it. Even laerskool. Maar hoe het jy gewens jy op skool was? Jy kan klaarmaak met skool, jy kan nou Ek wens die tyd verby. En nou vandag, ek weet om net daai memories en goed, dit is ongelooflik. Oh nee, so nee, ons het goeie memories. Sê ou moet dit net vashou aan. Ons het goeie memories gehad. Stout gewees, maar hy was baie stout. Ja, ek dink ja. Leer by die beste. Ja, maar ja, nee, ons wil net vir hulle almal sê sterkte. Graad 7 is wat nou, ek meen, nou graad 7 is wat nou hoërskool toe gaan. Dit is nou 'n nuwe gety. Hulle moet nou weer 'n bietjie, weet, dit gaan heeltemal anders te wees. Want nou sien jy weer groter mense of weer, ek meen, ek onthou toe ons dan het 6 toe gegaan het of graad 8 toe gegaan het. Dan sien jy die groot manne, miskien maar joh. Wat nou? Maar tyd is so en dan jy van die Dan is jy daar, manne en dan kyk al die klein laaities weer op na jou. Dit is Dus die tyd gaan so vinnig. Ja, wees 'n voorbeeld. Dis nou wat jy sê, wees 'n voorbeeld. Wees 'n voorbeeld, ja, en Want ek meen, ons kan baie mense se name noem hierso en ons, jy weet, daai tyd het ons opgekyk na groter ouens in graad 8 of standaard 6. Wat dit is regtig so, wees 'n voorbeeld. So dit is presies nou vir die graad 11 wat graad 12 gaan wees, wees 'n voorbeeld. Wees 'n voorbeeld vir daai kleiner kinders wat inkom. Beslis. Dis amazing, ja, om net, maar ja, as ek sê, koester daai tyd, dit is Jy gaan dit mis. Jy gaan dit baie mis. Ek weet Ek mis nie. dit. Ja, Ek nee, mis dit dit. is dis Ons geen verantwoordelikhede nie. Jy Maar buite Mens ja, mis dit. net dit jou maatjies en die en die daai en dit is ja. Ja, en ek is nou so bevoorreg, my dogtertjie gaan nou hoërskool toe volgende jaar. En klaar met hoërskool, met laerskool en dit was soos 'n oogwink en is verby. Dit is Dis is gister ek soos ek sê om gebore aan te was. dink, ja. Ja, dis Hoe regtig so. vinnig die kinders groot word. Ek wil gou vinnig iets sê. Ek het nou nog iets gehoor, ekskuus. Wat is die beste ding om 'n kind te hê? Is om hulle te sien groot raak. Wat is die slegste ding om 'n kind te hê? Om hulle te sien groot raak. Dis die waarheid. Dit is regtig en dit het my nogal hard geslaan, daai. Want die tyd gaan vinnig. Nee, dis unbelievable hoe vinnig die kinders groot word. So. Maar Maar baie sterkte vir die graad 7's en die graad 12's. En natuurlik hou matigheid voor oë. Ek weet die graad 12 gaan vakansie. Ja, kyk na julleself. Ja, kyk na julleself. Nou geniet dit natuurlik, geniet dit. Ons het dit geniet. Ons het snaaks goed ook aangevang, maar ja, geniet dit en maar ja, hou matigheid voor oë en geniet elke oomblik. Ja, nou wil ons net gou-gou net so 'n versietjie vir julle inhaal, maar net bietjie om julle sukses toe te wens en voorspoed en Ja, baie sterkte. Etienne, wil jy gou het jy vir ons ietsie daar wat jy net sommer gou op my foon daai versie lees? Ja, ek sal gou ietsie in Engels vir ons sê. Dis Psalm 118 vers 6. Wat sê, "The Lord is on my side, I will not fear." Ja, dis baie So mooi. wees sterk. Dis baie mooi daai. Ek het ook net gou-gou 'n bietjie hier so opgelees en goede oor die jeug se lewe en die toekoms. Prediker 11 vers 9: "Verheug jou, o jong man, in jou jeug en laat jou hart jou vrolik maak in die dae van die jeug en wandel in die weë van jou hart en die aanskoue van jou oë, maar weet dat God in al hierdie dinge in jou gereg sal bring." So hierdie versie sê eintlik maar vir ons, weet jy wat, Jesus sê vir jou, geniet jou jong lewe, gaan uit, maar matigheid, soos wat jy nou net gesê het, weet jy wat, op die einde van die dag gaan jy geoordeel word. Jy weet wat reg, jy weet wat verkeerd, so weet jy wat, jy is jong. Die Jesus sê vir jou, geniet jou lewe, maar onthou net matigheid en op die einde van die dag gaan jy geoordeel word. En dan wat hy ook hierso sê, dink dan nou aan jou grootste Skepper in die dae van jou jonkheid. Jeremia 29 vers 11, "Want ek weet goed watter gedagtes ek teenoor julle koester, sê die Here. Gedagtes van vrede en van rampspoed nie en 'n toekoms van hoop te gee." Ja, die Jesus is daar en daar's 'n toekoms van hoop vir almal. Hy gee vir almal hoop. Ek meen, hy het ons almal se sondes gesterf en goede en weer eens, geniet jou jong lewe, maar jy weet wat reg en jy weet wat's verkeerd. Ja, nee, ek meen hopelik het almal, wel nie al die graad 12 nie, maar jy weet more or less waartoe jy jou lewe vat, of dit nou universiteit gaan wees of technikon of waar ook al dit gaan wees. Gaan doen wat jy wil doen. Ja, wees sterk in jou geloof en vat net die pad vorentoe. En nog 'n mooi vers wat ook gekom, Johannes 1 Johannes 2 vers 15 tot 16. "Moenie die wêreld of wat in die wêreld is lief hê nie. As iemand die wêreld liefhet, is die liefde van die Vader nie in hom nie." Ja, dis materialistiese goed. Materialistiese dinge, mense besef nie altyd. Kyk, 'n mens wil suksesvol wees. Jy wil Ja, suksesvol wees, maar op die einde van die dag, ons moet onder daai video of daai foto's al gesien van die dag as jy doodgaan. Almal word in dieselfde kis begrawe. Dit is moenie skatte jaag, geniet jou lewe. Bou Ja, geluk. toekoms, maar moenie dat Ja, geld geluk. Ja, Geluk. ja, geluk. That's it. Moenie dat geld oorvat en dink Nee, beter as daar is ander nie. en wees nederig. Maak nie saak hoe baie jy het Ja, natuurlik het ons geld nodig om te lewe. Maar wees nederig. Maak nie saak wat jy het nie. Wees nederig. Geluk is Wees die nederig. belangrikste ding. Die se laaste vers sê Jesaja 40 29 31: "Hy gee krag aan die moedelose en vermeerder die sterkte van die magtelose. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle sal opstyg met vleuels soos die van die arende. Hulle sal hardloop en nie moeg word nie. Hulle sal loop en nie afgemat word nie." Ja, nou maar daar sê hy nou net weer, staan net sterk in jou geloof en hy sal jou die pad wys. Hy sal jou die pad wys. Dit is net so. That's it. Weet jy wat, ja, staan sterk in die geloof. Doen die Bybelstudie, staan elke oggend, vat die Here saam met julle op die pad met julle studies. Jy moet Bid elke oggend, doen jou Bybelstudie, bid in die aande, vra vir die Here om saam met julle te wees, liewe Jesus, en julle te seën en hulle krag en wysheid te gee en deur die eksamens te kom en Ja, baie sterk. glo en vertrou dit gaan goed gaan met almal van julle. Ja, baie sterkte. Ja, nee, baie sterkte in die graad 7's. En dan die graad 12's. Ek meen daai is 'n groot stapie. Dis 'n Dit is 'n groot stap. Dis jou besluit, dis jou toekoms. Dis groot mens wêreld nou. Besluit, ja. Dis groot mens wêreld nou. So nee, maar baie sterkte en ag, dankie Morné. Dankie vir Weet jy, ja, nou gaan ons nou gou-gou, ons het nou 'n bietjie ons bors gewys en ons biltong en ja, ons het ook nou Lewe en Waarheid lekker beef wraps. Ja, ons gaan nou 'n lekker beef wat wraps ek braai. van ons maatskappy af So in die kry. reën. Ja, so in die reën. Ek meen ek is by Groot Meat Wholesaler, so lekker vars wraps wat ons self pre-cook en marinate. Ons gaan nou 'n vleisietjie maak, ek julle wys en as julle belangstel. Dis lekker. As julle wil hê, laat weet ons. Ja, en laat ons hom braai, laat die ons mense gaan dit sien. goedkoper as die winkels probeer hou en Probeer dit. kwaliteit gee, ja. En dan Nice, ja, man. maar Nee, kom ons dankie. gaan maar ja, kom Ons ons sluit af. sluit af met 'n gebedjie. Ek nou bid, wie gaan wie bid? Laat ek gou maar bid. Ah, sê, dankie. Liewe Here, ons sê dankie vir hierdie tyd saam met geliefdes en vriende, Here. Ons vra asseblief vir kennis vir al die mensies wat nou eksamen skryf, Here. Help hulle, lei hulle deur hierdie moeilike tyd, Heer. Laat hulle net besef dat U met hulle is en gee net die beste. Ek sê altyd en ek weet U sê dit ook, doen jou bes en God doen die res, Here. Ons vra dankie vir alles en ons sê dankie. Amen. Amen. Baie dankie. Dankie. Amen. Ek sê Etienne, Buddy, cheers. ons gaan braai, buddy. Laat ons braai. Dan sê ons ribbetjies is nou klaar gebraai. Dit lyk mooi. Lyk vir my Karameliseerd. baie lekker. Ons gaan nou hom sny en hom eet en dan sal ons vir almal sê hoe hy smaak. Maar ja, nee, hy lyk baie mooi. As Etienne, daar gaan Lewe en Waarheid se lekker beef spirit beef. Maak hom nou maar op die gas vanaand. Dit is bietjie nat en dit reën. So ons is maar op die gas braai. Etienne is hier besig om 'n sousie op te sit. Byst hom so 'n bietjie. Ons eie bysting wat ons gemaak het met lekker, ja, ek gaan nie vir julle alles sê wat daar, maar is 'n bietjie wyn en 'n bietjie appelkoeskonfyt. Ons gaan nou nie alles sê nie, maar hy's 'n lekker sticky marinade. Daar gaan hy. Ons sal vir julle sê, ons sal 'n bietjie later pryse en goed opsit as julle ons belangstel. Baie goedkoper as die winkels en dit is serieus baie lekker, ordentlike beef ribs. So ja, daar gaan hy, Etienne. Wil jy ietsiekie sê? Ja, ek sê beter om te byst. Beter om te konsentreer. Sê, buddy. As sy, ons sal nou net weer 'n fotootjie neem as hy gaar is.